Baie dankie dat u hier met ons is. Here, dat ons hier kan wees voor u. Here, dat ons onsself aan u kan onderwerp, maar Here ook hier kan wees tot eer van u. Here, ek vra dat u ons sal rig en lei. Here, dat ons vanmôre waarlik u stem kan hoor, elkeen van ons. Here, spreek. Praat in Jesus naam weer. Amen. Ons skrifgedeelte vanmôre kom uit Efesiërs 6 uit. Maar as 'n mens vinnig na Efesiërs die brief kyk, dan sien jy die volgende hoofpunte. Hoofstuk 1 beskryf wat God vir ons gedoen het deur Jesus. Alles. Hy het ons gemaak, hy het ons geroep, hy het ons sonde vergewe, hy het ons afgewas, hy het alles gedoen van sy kant af. En dan ons taak, dis wat die Here alles gedoen het. Maar ons taak word beskryf in Efesiërs 1 vers 12. Daarom moet ons, die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Nou, daai gedeeltjie in die middel was spesifiek vir die mense van daai tyd, so eintlik kan ons sê, daarom moet ons die grootheid van God prys. Die Here het alles gedoen, ons moet hom die eer daarvoor gee. Verder aan in Efesiërs word die belangrikheid van die eenheid van Jesus se liggaam bespreek, en dan die maniere waarop ons tot God se eer kan leef. Spesifieke lewenstyle, spesifieke wat ons moet doen. Maar dan kom ons by hoofstuk 6, wat nou vandag se skrifgedeelte is, en ek lees van vers 10 tot 20. Eindelik, my broers, word kragtig in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat julle kan staande bly teen die liste van die duiwel. Want ons worstelstryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die owerhede, teen die magte, teen die wêreldheersers van die duisternis van hierdie eeu, teen die bose geeste in die lig. Daarom, neem die volle wapenrusting van God op, sodat julle weerstand kan bied in die dag van onheil, en nadat julle alles volbring het, staande kan bly. Staan dan vas, julle lende met die waarheid omgord, met die borswapen van die geregtigheid aan, as skoene aan julle voete, die bereidheid vir die evangelie van vrede. Behalwe dit alles, neem die skild van geloof op, waarmee julle al die vuurige pyle van die bose sal kan uitblus. En neem aan die helm van verlossing en die swaard van die Gees. Dit is die woord van God. Terwyl julle met alle gebed en smeking by elke geleentheid bid in die Gees, en juist daartoe waak met alle volharding en smeking vir al die heiliges, en vir my, sodat 'n woord my gegee mag word, en as ek my mond oopmaak, om dit met vrymoedigheid, die verborgenheid van die evangelie bekend te maak, waarvoor ek 'n gesant is in kettings, hy was op baie stadium in gevangenis, sodat ek daarin vrymoediglik mag spreek, soos wat ek moet spreek. Nou die laaste tyd, julle tydjie nou al, stoei ek 'n bietjie, bid ek oor hierdie hele ding van God se beskerming in ons lewens, né? En dan is dit, ek weet soos julle almal weet, met die inbrake wat ons gehad het en al hierdie dinge, dan voel dit half vir mens asof daar iets is wat jy mis. Want God sê, hy sal ons beskerm, hy sal ons bewaar, maar hierdie lewe gebeur, dinge breek, dinge gaan verkeerd. So, vir 'n hele tyd nou lank al stoei ek met hierdie goed. En ek wil nie vir julle sê, ek het vanmôre al die antwoorde nie. Ek wil vir julle sê, vanmôre is vir my soos 'n geestelike oorlogvoering 101, die begin gedeelte daarvan. Nie 'n totale antwoord nie, maar 'n beginstappie.
En ek dink as ons die woorde geestelike oorlogvoering gebruik, dan het verskillende mense verskillende konnotasies wat hulle daarin sit. Ja, ek weet nie wie van julle het al exposure gehad tot hierdie tipe van geestelike oorlogvoering waar mense letterlik duiwels van ander mense afkrap en allerlei dinge. Ek meen daar's 'n klomp maniere waarop mense hierdie goed probeer toepas. Maar ek dink as ons die waarheid agter Efesiërs 6 wil sien, dan is daar 'n paar sulke kardinale klein dingetjies wat ons eerste moet besef. En die eerste ene daarvan kom van in vers 10 voor. Vers 10 sê: Verder nog dit, soek julle krag in die Here en in sy groot mag. Nou die idee is hierso, dit gaan oor Jesus. My krag kom van hom af. Maar in die sin van, my krag is in hom. Dit is altyd vir 'n moeilike ding om te probeer verwoord. Maar dit is soos in, as ek aan jou iets gee, as ek aan jou 'n swaard gee, dan gaan daai swaard alleen na jou toe. En jy moet leer hoe om my swaard te hanteer en jy moet homself optel en sy gewig voel in die hele ding. Nou dit is nie die hele betekenis van dat ons krag van Jesus afkom nie. Dis nie iets wat hy tipe van wat uit hom uitgaan, weg van hom af en dan nou by ons kom nie. Dit is meer soos 'n, ek weet nie, soos 'n tuinslang wat in 'n tank ingaan. En dan die kraan en die toevoer, dis Jesus. Maar die hele tyd kom dit en dit loop in die tank in. Nee. Dis nie 'n gedisassosieerde ding nie. Dis nie iets wat ek ontvang nie hierdie krag van Jesus en nou is ek almighty nie. Nee, glad nie. God is almighty. En die krag bly in hom, maar hy gee dit aan my. Nee, vir my om te gebruik. Maar die oorsprong en die wortel van daai krag bly in Jesus. Dis die ding wat ons moet besef. As ons na hierdie wapenrusting ding kyk, dan moet ons besef, dit gaan oor Jesus. Dit gaan oor die krag wat in hom is, en daarom het ek daai krag. Maar as ek nie in hom is nie, dan is daai krag ook nie meer in my nie. Dis nie iets wat ek ontvang wat nou by my bly, geen nie om wat nie. Romeine 13 beskryf dit vir my op 'n lekker manier. Ek lees dit uit 'n Engelse vertaling uit hierso. Vers 12, 13, 14. The night has advanced towards dawn. The day is near. So then, we must lay aside the works of darkness and put on the weapons of light. Sien julle, hier word dieselfde konsep gebruik, alhoewel dit sê nie die wapenrusting nie, maar die wapen self. Let us live decently as in the daytime, not in carousing and drunkenness, not in sexual immorality and sensuality, not in discord and jealousy. So, hy sê eers die negatiewe dinge, die dinge wat ons nie moet doen nie, maar dan in vers 14. Instead, put on the Lord Jesus Christ and make no provision for the flesh to arouse its desires. In Romeine sê hy, trek aan Jesus. In Efesiërs 6 sê hy, hierdie volgende dinge wat ek vir julle gaan sê, is die wapenrusting wat julle moet aantrek. Hierdie twee goed is nie los van mekaar af nie. Julle weet, wat is die woord nou? Van die gees, die vrugte van die gees, wat gebeskryf word. As ons daarna gaan kyk, is dit nie goetertjies wat ons moet kry nie. Dis 'n beskrywing van Jesus. En dit sê dan, Jesus moet in my kom woon. Daai vrugte van die gees beskryf Jesus se karakter. En daai karakter moet deel word van my. Daarom sê Efesiërs 6 ook, dat dit gaan oor Jesus, ek moet hom aantrek, en hierdie wapenrusting wat ek dan nou sien, dis eintlik 'n beskrywing van hom, wat ek aantrek. Die volgende baie belangrike ding kom voor in verse 11 en 12, en dit sê reg, kom ek lees dit eers. Trek die volle wapenrusting aan wat God julle gee, sodat julle op julle pos kan bly,
ondanks die listige aanslag van die duiwel. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Nou, ons geveg is nie teen mense nie. En dit is so 'n belangrike punt om te besef. Hulle sê, play the ball, not the man. Nou, uit die aard van die saak uit, as jy na rugby gaan kyk, dit gaan om die bal te kry in jou besit en dan moet hom aan te gaan. Maar in die proses moet ons so nou en dan iemand anders tackle of whatever. Maar dit gaan nie oor daai persoon nie. Nou, as ons na hierdie wapenrusting ding kyk en ons sien dat die aanval kom nie van mense af oorspronklik nie. Die aanvalle kom van die duiwel af, né? Maar die duiwel gebruik mense om ons mee aan te val. Die duiwel gebruik mense om ons mee seer te maak. En daarom is daar, soos in sport, 'n manier waarop ons daai mense moet behandel, né? Maar die oogmerk is nie om daai mens te verslaan nie. Die oogmerk is om die bal te kry sodat ek hom agter die pale kan kry. Die oogmerk hier is nie om die mens te verslaan nie. Die oogmerk is om Satan wat agter hom is te verslaan. Maar as ek sê te verslaan, dan moet ons mooi besef dat dit is tussen aanhalingstekens. Ek kan nie Satan verslaan nie, ek hoef nie Satan te verslaan nie. Maar daar is tog 'n manier waarop ek Satan moet resist, né? En dit is waaroor hierdie wapenrusting gaan. So, ons geveg is nie teen mense nie, ons geveg is teen Satan. Maar jy sien, Jesus het Satan klaar verslaan. Dan wonder ons so, hoekom moet ons dan nou nog teen Satan opstaan? En die probleem hier is nie dat Jesus nie vir Satan geverslaan het. Die probleem is dat Satan aanvaar dit nog nie. Hy aanvaar nog nie sy defeat nie. En dis waar dit inkom. Nou, julle sal mooi sien, in hierdie gedeelte kom dit duidelik uit, baie duidelik uit. So, as ek nou die eerste stukkie moet opsom, sal ek sê, trek Jesus aan, sodat jy kan staan, en dan staan. Jy sien, dis soos om te sê, ek gee vir jou 'n kar, ek gooi petrol in hom in, ek doen vir jou alles, ek sit die GPS vir jou aan, ek merk vir jou punt waarheen jy moet gaan, ek doen alles, ek start nog die kar vir jou ook. Maar dan moet jy in die karretjie klim, na die GPS luister en kyk, en ry. Die Here sê hier, hy gee vir ons alles wat ons nodig het, om te bly staan teen Satan. Alles. Maar dan sê hy, nou, staan. So ons het 'n verantwoordelikheid hier. Nie 'n verantwoordelikheid om enigiets te bekom nie, maar 'n verantwoordelikheid om dit te gebruik wat die Here reeds vir ons gegee het. En dan begin hy nou, en die eerste punt wat hy aanraak, is waarheid. En die waarheid hier, dink ek het baie meer te doen met die waarheid aangaande God. Ek het al baie keer gedink, as ons hier kyk na waarheid, dan mense wat as 'n gewoonte jok, né? Mense wat nie vir die waarheid staan nie. Dat ons dit moet op 'n manier onderkry, en dat ons altyd die waarheid moet praat en so. Nou daar is moontlik 'n gedeeltjie van dit wat waar is. Maar die groot waarheid hier, is die waarheid aangaande Jesus. Dit wat Jesus gedoen het. Aan die kruis het hy gesê, dit is volbring. Toe het hy gesterf, en hy het opgestaan. En in die Bybel sien ons, dat in daai proses, het hy Satan se mag gebreek. Satan se mag oor ons het hy gebreek. Hy het vir ons sonde gesterf, en daarom is ons nie meer onder die oordeel van die wet nie, ons is nou onder die vryspraak van dit wat Jesus gedoen het. Dit is die waarheid in die eerste plek wat ons moet aanvaar hier. Jesus het Satan klaar oorwin. Daai liedjie wat ons vanmôre geluister het,
Jesus het ons righteous verklaar. Verklaar beteken nie iets wat ek doen nie, dit beteken, hy sê ek is, en sy woord is wet. Sy woord sê, ek is nou regverdig voor God, om daai waarheid te aanvaar. En dis hierdie waarheid. En daarom, net die volgende ding, wat hy dan bespreek, is die vryspraak. Dit sê, die waarheid is dat Jesus het vir sy sonde gesterf, hy het opgestaan, die Vader het sy offer aangeneem, en daarom is ek vrygespreek. Nou, mense, die woord vryspraak kan nie bestaan as daar nie skuld was nie. As ek nie skuldig was nie, dan hoef ek nie vrygespreek te word nie, want dan was ek vry om mee te begin. Vryspraak neem aan die feit dat ons almal het skuldig gestaan voor God. Ons almal het sonde gedoen. Almal van ons is bestem vir die ewige dood. En toe kom Jesus en hy sê, ek verklaar jou regverdig. Deur dit wat hy gedoen het. Ek verklaar jou regverdig. En daai waarheid gaan oor hierdie vryspraak. Dat Jesus sê, I've done it all. Jy is nou regverdig voor God. Die volgende ding wat genoem word is geloof. Nou, dit is my so 'n stappe ding. Die eerste plek die waarheid, dan die vryspraak, dan die geloof. Maar die geloof verwys na hierdie voorste twee dinge ook, maar dit verwys 'n stappie hoër ook. Nou, ek gaan nou nie weer alles herhaal wat ek van die eerste twee gesê het nie, maar die derde ene is, Jesus het die geveg gewen. Hy het my lief, en alles wat in my lewe gebeur, sal deur hom gebruik word ten goeie. Jy sien, wanneer ons dit begin glo, dan kan ons hierdie geveg waarmee ons besig is, die vleeslike waarheid van mense breek in, mense steel. Ons het Vrydag by hom IB hulle gekuier en hom IB sê, een maal het 'n rowwe maand gehad. Al hierdie goeders het gebreek, 'n klomp verskillende dinge het gebreek, en hulle het so gesukkel om dit reg te kry, en 'n groot klomp geld gekos en sulke dinge. Nou, wanneer dinge so gaan, om dan nie te sê, ou dearie, ek is seker oom IB hulle het 'n baie groot sonde gedoen, daarom straf die Here hulle nou. Nee. Om te sê, die Here is in beheer, en hy is lief vir my. Jy sien, my sonde is ek reeds van vrygespreek. So nou, hierdie dinge wat die Here toelaat in my lewe, die Here gaan dit ten goeie gebruik. Jy sien, selfs as ons iets verkeerd gedoen het, en die Here wys ons dan daarop, is dit nie straf in die sin van 'n goeie klomp klappe nie. Dit is 'n regwysing om ons terug te kry op die regte pad. Die Here sal alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. En dit is hierdie geloofding, om te sê, Here is in beheer, die Here is lief vir my. Wanneer dinge nie gebeur soos wat ek wil hê dit moet gebeur nie, dan is die beter ding besig om te gebeur. Nou dit raak moeilik, wanneer dinge heeltemal lyk of dit uitmekaar uitval, en of dinge glad nie in 'n positiewe lyn ingaan nie. En daarom noem ons dit geloof. Om te glo dat die Here is in beheer. En hierdie wapenrusting gedeelte wat sê geloof, is so woes belangrik, want anders gaan ons terug. Hierdie 3 stappe wat ek nou al so ver gedoen het, dan draai ons om en ons stap teen hy trappe af ondertoe. Ons begin onsself te oordeel. En ons sê, daar's iets groot fout. Kyk hoe straf die Here my, niks gaan reg nie. So, dan die vryspraak gedeelte, laat ek ook dan van gaan. En dan die waarheid gedeelte, Jesus het vir my sonde gesterf, daarom is my sonde vergewe, dan laat ek van dit ook gaan. En nou sê ek, nee, nou moet ek eers weer goed genoeg word, sodat ek weer nie in die Here se goeie boekies kan kom. En dis nie die evangelie nie. Ek kan nie goed genoeg word, dat God my aanvaar nie, maar ek hoef ook nie, want Jesus het dit reeds gedoen. So, as my geloof begin val, dan is dit amper half of ek die trappe begin afklim.
Ek moet vashou aan daai geloof wat sê, daai eerste 2 trappe het ek klaar opgeklim. Ek gaan nie weer daai paadjie afgaan nie. Ek staan vas in dit wat Jesus my gedoen het. Ek staan vas in my vryspraak voor God. Dan die volgende ding is die verlossing gedeelte. Nou hierdie verlossing gedeelte Ekskuus, ek het gedog ek het nou iets hier gemis. Die bereidheid om die evangelie te verkondig. Daar's 2 dinge hier rondom ook. Maar om die evangelie te verkondig, beteken om ander mense op te rig. Maar dit beteken nie net op 'n geestelike vlak nie, en oor die laaste paar weke het ons eintlik al heelwat daarvan gepraat. Maar om mense op fisiese maniere te help, en dan vir hulle hierdie stappe, hierdie verlossing ding, vir hulle daai boodskap te bring. Maar mense gaan jou nie glo dat Jesus het jou sonde afgewas. Jesus het die prys daarvoor betaal. Daarom kan jy in geloof aan God se goedheid en liefde vashou. As jy nie goedheid en liefde teenoor daai mense lewe nie. Jy sien, as ek vir jou kom vertel, die Here het jou lief, maar ek slaan en skop jou, né? Waar is die Here se liefde dan? Maar daar's 'n tweede gedeelte daar. As ek vir jou sê, die Here het my sonde afgewas, maar ek lewe soos 'n absolute aardse mens, né? Dan gaan jy vir my sê, dude, nee, jy probeer jou brood aan beide kante geboter hê, né? Jy wil hê, jy kan maar sondig soos wat jy wil, en dan sê, maar Jesus het vir my gesterf. So, om hierdie gospel te gaan verkondig, is 'n baie dieper ding, as om na iemand toe te stap met die Bybel en vir hom Johannes 3 vers 16 te lees. So belangrik as wat Johannes 3 vers 16 is. Maar dit is nie net 'n versie nie. Dit is nie net 'n paar woorde nie. Dit is 'n lewenswyse. Om vir mense om te gee. Be nice or go. En home daar beteken ongelukkig die hel. So, om te lewe op so 'n manier, dat jy ander mense se voordeel in gedagte sal hou. Dat jy ander mense sal oprig op allerhande vlakke, sodat jy hierdie evangelie van vrede, die gospel, dat jy hom in volheid sal verkondig. In die Johannes 3 vers 16 gedeelte, maar ook dit wat Jesus gedoen het terwyl hy op aarde was. Hy het mense gesond gemaak, hy het mense kos gegee, hy het mense geonderskraag, hy het hulle moed ingepraat. Hy het vir hulle fisiese liefde gewys. Hy het die kindertjies gevat in sy arms, Hy het al hierdie dinge gedoen. Hy het selfs mense uit die dood uit opgewek. Hierdie volledige verkondiging van die evangelie. Dan die volgende ding wat genoem word, is die swaard. En hierdie swaard sien ons dan partykeer amper in dieselfde lig as die verkondiging van die evangelie. Want dit is mos nou deel daarvan. Maar die swaard word as 'n volgende stap genoem, na die hele ding van die evangelie. Dit beteken dan, dat die swaard is nie net waarmee ek ander mense gaan pouk nie. Die swaard is nie die evangelie uitsluitlik wat ek aan ander mense gaan gee nie. Om vir hulle te sê, hierdie is wat jy moet glo, Jesus het vir jou gesterf. Dis die verkondiging van die evangelie en dis baie belangrik. Maar die swaard hier is as 'n selfverdedigingswapen. En die meeste van die dinge hier is passiewe beskerming. 'n Skild. 'n Skild hou jy net voor jou en 'n pyl kom en gaan en 'n helmet, is oor jou kop en die kap moet 'n byl op jou kop en hierdie helmet skiet net die byl weg, Maar 'n swaard is beide aanvallend en verdedigend. Maar die aanvallende gedeelte van die swaard,
is die gedeelte waar ek mense die woord bring. Dis die aanvallende gedeelte. Maar die verdedigende gedeelte van die swaard. As ek met 'n baie groot swaard in my hand staan en jy kom met 'n knipmes, dan hoef ek net vir jou die swaard te wys. Ek hoef nie actually jou kop af te kap nie, né? Ek kan vir jou die swaard wys en jy gaan besef ek hoef net daai swaard so te draai en dan kan jy nie naby genoeg aan my kom om iets aan my te doen met jou knipmes nie, want hierdie swaard is 1,5 meter lank, né? Jy kan nie naby my kom nie. En in daai sin moet ons God se woord gebruik. Maar sien, om God se woord in daai sin te gebruik, moet ek God se woord ken. As ek dit nie ken nie, is daai swaard nie in my hand nie. Dan is hy hier in 'n skede en hy beteken nie veel nie. Daai swaard gedeelte gaan oor al God se beloftes aan my. Die Here sê, I know the plans that I have for you to prosper you and not to harm you. Né? Daai tipe van beloftes, daai gedeeltes moet ek ken. Ek moet weet wat die Here vir my sê. Romeine 8 vers 28 wat ek nou 'n hele paar keer genoem het, né? Om te sê alles sal ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. En is dit 8 vers 28? Hæ? 3 vers 28. 8 vers 28. Ja. Om daai goed te ken en te sê ek staan vas daarin. Maar daar's 'n tweede gedeelte. Jy sien, ek kan nie net al God se beloftes ken en daarop staan nie. Ek moet ook God se verordeninge uit sy woord uit ken. Met ander woorde, ek moet weet wat die Here van my verwag. Dit is deel van sy woord. Dis net so 'n belangrike gedeelte van sy woord. In Openbaring 3 vers 15 staan daar, die Here sal ons uitspoeg as ons louwarm is. Jy sien, louwarm beteken om te sê, die Here is so lief vir my. Die Here sal alles goed laat gaan in my lewe. Nee, hy is so lief vir my. Maar die gedeeltes wat hy vir my sê, hierdie is wat jy moet doen. Nee, die Here is so lief vir my. Hy sal nie omgee as ek dit nie doen nie. Nee. Wel, die Here is nie Vader Kersfees nie en hy is ook nie 'n overindulgent pa nie. Hy gee nie vir ons chocolates en chocolates en chocolates totdat ons in 'n hartaanval doodgaan nie. Nee. Daar is liefde en daar is waarheid. Die Here is immensely lief vir my, maar die waarheid sê, ek moet weet wat God se woord van my verwag, wat ek moet doen, en dan moet ek dit doen. En ek wil half full circle gaan, en dan sê, in daai eerste paar gedeeltes van dit, het daar gestaan, die Here het vir jou alles gegee. Met ander woorde, die Here het vir jou die hele wapenrusting gegee, met al die beskerming daar rondom, met die swaard, sodat jy kan staan. Nou, staan. As ek nie al hierdie dinge glo nie, dan gaan ek hierdie gospel plus ding probeer toepas in my lewe, wat sê, die Here het alles gedoen, maar ek moet. Ek moet eerstens aanvaar, dat die Here het alles gedoen. En dan, nie as 'n maar nie, eerder as 'n fondasie. Die Here het alles gedoen, nou staan ek op daai fondasie. Ek sal sy woord spreek, ek sal sy woord leef, ek sal in geloof lewe, ek weet vir 'n feit, al hierdie dinge, en daarom weet ek, Satan is verslaan. Satan se grootste aanvalwapen, een van sy grootste aanvalwapens, is leuns. Hy is die vader van leuns. As Satan vir jou kan sê, jy is nie sterk genoeg nie, en jy kan hom glo in daai sin, dan verslaan hy jou. Jy sien, want dan dink jy moet sterk genoeg wees. As Satan vir my sê, ek is nie sterk genoeg nie, dan stem ek met hom saam. Ek sê Satan, ja, absoluut, ek is nie sterk genoeg nie. Maar jy sien, ek staan nie kaal voor jou nie. Ek staan nie alleen voor jou nie. Ek het Jesus rondom my. Sê ek het sterk is nie. Jesus het jou reeds oorwin. Hy is hierdie wapenrusting wat rondom my is.
En daarom leef ek in Jesus en Jesus in my, en dit is hierdie wapenrusting. Ek hoop om iewers in die nabye toekoms dan nou wapenrusting 102 te doen, wat meer in praktiese terme hierdie dinge sal toepas. Vanmôre se oogmerk is om dit te besef, dat dit gaan oor Jesus. Dit is, julle weet, daai mannetjies van ouds wat daai staalgoeders aangetrek het, né? Daai gedeelte is die Jesus gedeelte. En die mannetjie wat binne-in staan, dis ek. Dat ons eerstens dit sal kry. Die wapenrusting is Jesus. Het gaan nie oor my krag nie, dit gaan oor hom. Amen. Heilige Gees, hierdie dinge is maklik genoeg om teoreties te aanvaar. Maar Here, dit raak moeilik wanneer ons in moeilike omstandighede is en ons moet daaraan vashou. Here, daarom vra ek dat U ons sal daai geloof gee. Die geloof om te weet, U het reeds oorwin. En daarom is ons oorwinnaars in U. Help ons asseblief, Heer, om daaraan vas te hou. In Jesus naam. Amen. Die Here sal jou seën en jou behoed. Die Here sal sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Die Here sal sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee. En as ek daai seën wat die Here gesê het, ons moet oor mekaar uitspreek. As ek daai seën lees, dan sien jy Efesiërs 6 hierin. Die Here sal, die Here het ons toegerus. Hy het vir ons die wapenrusting gegee. En dan sal hy vir ons vrede gee. Amen.